Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Rian Genis is die uitvoerende hoof van Terra Ligna en Jan Daniel van Staden is die bestuurende direkteur van Jans Minaar. Ek hoop ek sê dit reg. Goeiemôre, meneere. Goeiemôre, Dawie, lekker om weer te wees. Rian, ek het net al voorheen gepraat oor uitheemse bome en die verdunning van inheemse bome wat ook 'n probleem kan word, wat 'n probleem is en so. Maar vertel ek weer vir ons Terra Ligna, wat help julle? Wat doen julle om kommersiële boere te help en plaaslike gemeenskappe te help met die werk wat julle doen? Ons help hulle deurdat ons die biomassa van die bome in die bosse wat uitgedun moet word, help verwyder en dan ook daardie hout aan te wend en te verryk en waardevolle produkte daaruit te help maak sodat die koste van die verwydering van die bome in die bosse uiteindelik gedelg word of grootliks gedelg word. En op daai manier is hulle in staat om volhoubaar hierdie probleem aan te spreek, want dit is maar 'n duur en 'n moeilike proses om hierdie uit te haal. Ek verstaan van die produkte wat gemaak word is houtskool natuurlik en dan word daar gepraat van houtasyn. Ek het nog nooit in my lewe van dit gehoor nie. Maar waarvoor word hierdie produkte aangewend? Houtasyn is 'n groeistimulant wat in die boerderybedryf gebruik word. En biochar word ook in grond gebruik, maar ook in baie ander plekke, biofiltrasie, filtrasie, So dit word in die landboubedryf gebruik oor die algemeen. Hoofsaaklik ons. So hierdie houtasyn, is dit 'n ding wat tipies in kunsmis aangewend word vir watter tipe van gewasse? Dit word in 'n vloeibare vorm aangewend in die boerderybedryf. So dit word geïnokuleer in besproeiingsstelsels of dit word op die plante gespuit. Soos ek nou verstaan, hierdie houtskool maak. Dis 'n proses van jy maak die hout eintlik warm onder die, ek weet nou nie hoe nie. En hoe word houtskool gemaak en hoe word die asyn gemaak? Wat is die proses daar? Ja, so dis 'n proses wat ons noem pirolise. Waar die hout warm gemaak word en die koolstof en die volatiles word van mekaar geskei met hitte. En dan ons proses spesifiek is 'n retort proses, so hy maak sy eie gas om dit te maak, wat dit dan nou uit die aard van die saak baie effektiewe manier maak om houtskool en houtasyn te maak. Hierdie tipe van oonde wat jy gebruik om dit te kan vervaardig, is seker baie spesiale tipe oonde. Dit is baie spesifieke oonde. Ons het rondgesoek in die mark en op hierdie oonde afgekom waarvan ons baie hou. Die lekker daarvan is dat hy gelyktydig kan help om drie produkte te maak en dit is onder andere die biohoutskool, die houtasyn en dan die uiteindelike houtteer wat 'n mens daaruit haal. En daai spesifieke oonde maak dit gemaklik om die hout te hanteer en verlaag ook 'n klomp risiko's in die proses. Dankie dat julle vanoggend hier by my 'n draai kom maak, Rian Genis en Jan Daniel van Staden. Dankie dat jy by ons draai. Wys julle nou maar net, nou selfs al is daar 'n probleem ding soos indringerplante en dies meer, kan mens altyd iets 'n plan daarmee maak en selfs geld daaruit maak.